Goeiedag, my naam is Steeu en ek is van die Nvija gemeente in die Kaap en is vir my baie lekker vandag by julle te kuier by Moosahek. Ons praat op die oomlik oor hoe kan ons verby ons eie voorkeure en keuses lewe? Dis presies waarom Jesus ons uitnooi en dit is 'n verskriklike moeilike ding om te doen. Maar wat kies ek? Wat kies ek gereeld wat my amper strek en wat my na 'n plek toe kan gaan en hier's die wonderlike idee wat Jesus het is dat as jy verbygaan en as jy dit kies, God wag vir jou daar. God ontmoet jou daar. Ons het gister weer sels weer hierdie moeilike gedeelte in Matteus 5. Dis 'n storie van 'n vrou wat so graag wil hê haar kind moet gesond word. Maar sy glo verkeerd, sy het die verkeerde geloof, sy's nie 'n Jood nie, sy het die verkeerde nasionaliteit en sy bly op die verkeerde plek. En wat Jesus doen is, hy vat, hy maak 'n doelbewuste keuse om jou ongemak oor daai plek, oor jou ongemak oor daai godsdienst, oor jou ongemak oor wat die persoon glo uit te daag en God binne daai ongemak te ontmoet. Nou hier's die probleem. Ons dink dat ons keuses en ons voorkeure moet altyd wees tussen in. inklusief of eksklusief tussen reg of tussen verkeerd, tussen wit of swart. Wat van as dit eintlik in grys is en dat ons wit en swart net in grys kry? Ek het 'n vermoede en ek het oortuiging dat dis Jesus se pad. Want hierdie was waarskynlik 'n baie moeilike ding vir die disippels om te doen want dit dreis in teen hulle godsdienst. In hierdie hele storie kom na dat hulle beklei het oor wie's in, wie's uit, wie's naby aan God en wie's ver van God. En Jesus vromel daai idees op. Hy lê hulle in hierdie moeilike moeilike omstandighede in. Hy laat hulle voel hoe wreed dit is om hierdie etikette aan mense te gee en dan ontnut God hulle. So nou hierdie vraag En kom ons lees hierdie gedeelte saam want dit ek ek hoop jy kan voel hoe ontwrig dit jou en dis Matteus 15 vers 28 wat sê toe antwoord Jesus en sê vir haar vrou groot is jou geloof laat dit vir jou wees soos jy wil hê en haar dogter het gesond geword van daardie uur af. So beteken dit dat Jesus sê hoor hy alles is reg en almal is in want dis eintlik nou wat hier gebeur want Jesus vat 'n vrou wat verkeerd glo en hy hy eer haar geloof kan dit wees dat mense van ander gelowe dan ook iets van God het en dat Jesus dit besig is om te doen. Sê Jesus hoorie alle groopies is reg want baie mense gebruik hierdie gedeelte deur dit te doen. Ek dink nie so nie. Ek dink wat ons In hierdie gedeelte verseker sien is dat Jesus sluit almal in. Kom ons begin daarmee want dit kan ons nie eers doen nie. Maar ek dink nie Jesus sê dat hoër enige persoon wat nou in hierdie groepie is is ook reg nie. Ek dink wat hier gebeur is, jy leer 'n vrou ken wat vir die regte redes na God toe kom. En hier's die probleem. Ons kan met die regte Bybeltekste met 'n verkeerde motief na God toe kom. En dis wat die disippels nie kon sien nie. En dis hulle probleem reeds in hierdie gedeelte. So wat dryf my? Dink so daaraan. As jy 'n dokter aanstel in 'n hospitaal en die dokter maak die mense dood in die hospitaal. Dink jy jy sal dit toelaat? Nooit. So dit beteken ook nie enithing goes dis nie Jesus maar wat Jesus me briljant is hy sien motiewe en is miskien die grootste waarmee ek kan jy uitgenooi word is hoe loop ek na hierdie ongemaklike plekke en kom ons maak dit kom ons maak dit fisies Hoe gaan ek na die buur toe waarna ek nooit my voete sit nie? Hoe praat ek met die mense met wie ek nooit praat nie? Wat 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 ons doen is ons gee al reeds etikette. En weet jy wat gebeur? Ons mis die gawe wat God deur ander na ons lewe toe bring. Weet jy wat gebeur in hierdie gedeelte? Hierdie vrou leer die disippels oor wat ware geloof is. Ek ken kos met dit van Jesus sê dat hy sluit almal in. Kom ons begin daarmee, dis die belangrikste. En dan kan ons sê daar kan ook 'n selfvernietigende inklusiwiteit bestaan. En dis dalk die grootste gevaar van enige godsdiens, van enige politieke party is die inbroei. Is 'n inklusiwiteit wat homself vernietig. Mag jy ervaar hoe die Here jou bewus maak van wat is dit wat jou in hierdie groep hou? Wat is dit wat jou die gawe van hierdie inklusiwiteit nou gee? En mag jy ook ten diepste bevis word van die mense en die plekke wat dalk nie soos jy is nie, maar wat op die edelste woonernelikste eerbaarste maniere ook na God soek in hulle pyn kom ons bid daarvoor Here dankie vir hierdie vrou wat nie soos ons is wat nie soos ons glo wat nie op die regte plek bly maar wat ons kan leer om te glo lei ons na hierdie plekke na hierdie mense om geloof te kan ontvang. Amen.